Het jy al ooit gedroom dat jy nakend is in die publiek? Dit is 'n geweldige ervaring. Van wanneer jy sien waar jy op die straat loop, in die straat loop, op die straat loop, waar jy ook al loop, en die mense hou jou dop en dan besef jy nie eers dat jy eintlik nakend is nie. En dan iewers op 'n stadium, dan sal iemand gewoonlik kom en hulle sal 'n kombers oor jou vou of wat ook nogal. En dis eintlik 'n baie interessante betekenis wat ons in ons drome kry, wat die Here vir ons wys. En dit is dat ons eintlik baie keer nie, die Engelse woord is vulnerable, wil wees voor mense nie. En dan ook na die ander kant toe, julle moet onthou, die meeste van ons drome het 'n positiewe en 'n negatiewe betekenis. So 'n positiewe betekenis van wanneer jy byvoorbeeld jouself sien dat jy nakend in die openbaar verskyn, beteken letterlik dat jy jouself vulnerable gemaak het of dat iemand jou amper ge-expose het oor iets wat miskien jou swakpunt is of wat ook al. En dan maar dit is nou eintlik 'n meer 'n negatiewe. Wanneer dit positief is, dan beteken dit dat jy eintlik regtig die Here vertrou en dat jy deurskynend is en werklik net vir mense wil wys dat, nee, eintlik vir die mense nie, maar in jou hart die oortuiging het dat jy maar net is wie jy is. En julle weet, dis nou eintlik so snaaks, maar terwyl ek nou met julle praat, dan sien ek nou hierdie beeld van myself wat nakend in die publiek loop en dit is nie 'n cool beeld nie. So ek sal eerder maar wil droom dat ek klere aan het. Ek het al baie dit al gedroom en dit is net die weirdste droom wat jy ooit kan hê. Jy voel sommer soos asof almal na jou kyk en dan kyk eintlik niemand na jou nie. Maar in elk geval, hoop hierdie video het jou gebless wat Barbara vir julle vertel het hiervan. En as jy dalk miskien nog meer vrae het, ek wil vir jou aanmoedig om Barbara se droomboek te kry. Dit is beskikbaar by thewelldreamcenter.co.za. Dit het al die simbole in en dit is in e-boek vorm ook beskikbaar. Julle sal alles hier onder in die kommentaarafdeling kry, maar sit asseblief jou droom neer. As jy daai een is wat gedroom het dat jy kaal is, sit hom hier onder in die kommentaarafdeling. Blessings.